Welkom by ons video oor die belangrike rol van groothandelaars in die voorsieningsketting. Ons sal ondersoek hoe hierdie tussengangers die verspreiding van goedere fasiliteer, beduidend bydra tot markdoeltreffendheid en beide vervaardigers en kleinhandelaars ondersteun. Groothandelaars aankoop groot hoeveelhede produkte van vervaardigers wat voordeel trek uit skaalvoordele. Hierdie benadering verminder koste per eenheid, wat dit maak meer bekostigbaar vir kleinhandelaars om goedere aan te skaf en hul voorraad effektief te bestuur. Deur stoorfasiliteite te verskaf, help groothandelaars om vraag en aanbod te bestuur. Hulle hou voorraad totdat kleinhandelaars dit benodig, wat 'n bestendige vloei van produkte verseker en tekorte of oorvoorraadsituasies in die mark voorkom. Groothandelaars is verantwoordelik vir die logistiek van die verskywing van produkte van vervaardigers na kleinhandelaars. Hulle verseker tydige aflewering, wat noodsaaklik is om die doeltreffendheid van die voorsieningsketting te handhaaf en aan verbruikersvraag te voldoen. Die aanbied van krediet aan kleinhandelaars is nog 'n sleutelfunksie van groothandelaars. Hierdie finansiële ondersteuning stel kleinhandelaars in staat om goedere te koop sonder onmiddellike betaling, wat hulle help om kontantvloei te bestuur en hul bedrywighede te volhou. Groothandelaars verskaf ook waardevolle markinsigte en tendense aan vervaardigers en kleinhandelaars. Hierdie inligting help met beter besluitneming en help besighede om aan te pas by markveranderinge en verbruikersvoorkeure. Benewens logistieke en finansiële ondersteuning, groothandelaars help om produkte aan kleinhandelaars te bevorder. Hulle kan bemarkingsondersteuning en verkoopsaansporings bied, wat produksigbaarheid verhoog en verkope in mededingende markte aandryf. In gevolgtrekking, groothandelaars is noodsaaklik in die verspreidingsketting, waar hulle voorraad bestuur, logistiek verskaf en finansiële en markinsigte verskaf. Hul funksie stroomlyn die beweging van goedere en ondersteun vervaardigers en kleinhandelaars om hul besigheidsdoelwitte te bereik.